suppression. Dames en heren, welkom bij nog een episode van die podcast. Jullie gaan achterkomen, ik heb nie my soundboard vandaag bij mij nie. So dat gaan een beetje leeg wees. Maar ons wordt vandaag gejoined door Babette Labuschagne. Dankie. Ek kon nie, ek sou veel cooler intro kon gee as ek my soundboard gehad het, maar... Nou krijg ek een handeklap, is nog ja, cool, dit, die een van die sounds is een handeklap. Maar dit klink het cooler, want is meer as een. So dan klink het baie meer, of baie beter. Maar ja, dankie dat jy gekom het vandag, ek waardeer het. Dis 'n plesier. Vir mense wat al voorheen gesien het, jy was op my podcast al gewees. Ons het nou gepraat buite, ek dink dit was laas jaar, Mei omtrent het ons gesê. So Mei, Junie, ja. Ja, dit is omtrent, ja, basically, dit is eindelijk al lang terug. Dit is omtrent wat 'n jaar en half. Ja, en dit is nogal cool gewees. En wat cool is, is hoekom ek gedink het, ek wil jou weer vir hom op die podcast te wees, is van die tyd af tot nou toe het moer baie goed verander in jou lewe. Ja. So, toe dacht ek, het sal nogal cool wees, ek kan spreek een chat hier al oor en, ek weet nie, ek dink het gaan kwaai wees. Okay. Maar voor ons verder gaan, wil ek sê, Easy Love, jou nieuwe song, is die shit. Dit is aardig cool. Jou video en alles is kwaai en, hoe voel het weer om terug te wees in die studio? In die studio baie lekker. Ja. Yeah. Ek is bietjie nervous oor die res nog. Ja, daar het nou so een of twee mense al vir my gesê, hulle wil shows boek en nou is ek so, moet ek weer op 'n stage klim, nou so lang. Dit ja. Is, ja, dus ek word bietjie nervous, maar... Ja, maar jy, sal, jy was vir lang op stage gewees. Ek dink jy sal dit vinnig weer aanleer. Ja. Want baie keer die stage is weird, want jy is nervous tot het begin en dan is jy weer... Dan is jy weer fine. Dan is jy in jou zone weer. Maar ek meen, soos hoe het het gevoel om weer in die studio te sit en sing en record, want ek weet... Jy het baie muziek gemaakt en goed is, en ek dink jy het verlang nou nie muziek gemaakt, so dit is seker lekker om nou weer in die groove in te kom. Ek het altyd vir mense gesê, jy weet as hulle vir jou vraag, waar is jou safe place? Dis vir my in 'n recording studio. Ja. Yeah. So dit was vir my baie lekker om weer terug te wees in die studio. Ek kan dink. Ja, maar... Nou, het jy besluit, jy wil 'n song maak in die relationship soos met waar jy gegaan het en waar jy nog steeds gaan en goed is, soos... Hoe het jy op die idee gekom van die song? So daar het Foundation in Amerika my gekontak en gevra of ek vir hulle liedjie sal sing. En toe het ek besluit, ek gaan nie net 'n cover doen of iets soos dit nie. Kom, ek skryf iets en doen dit behoorlik. Ja. En toe skryf ons Easy Love. Dis cool. Wie het jou allemaal gehelp met die song in getus? Pedro Barbosa het my gehelp skryf ja. En Mark Belling het produce. Ja, sê, dis cool. Wat is die studio het julle gerekord? By Mark self. Wow, ja, dat is nogal badass. Ja. En die video, hoe lang het die video julle gevat om te skiet? Ons het in 'n oggend geskiet. Alles? Alles in 'n oggend gedoen. Wat? As ek dink het was so 5 ure tot ons klaar. Ja, dit is nogal vinnig vir 'n music video. Dit is nogal vinnig, ja. Want ek weet gewoonlik moet jy daai ding, sê maar, 100 keer omtrent oor doen en... Ja. Maar dit is nogal cool, soos... Ek wou, kan ons die video nog optrek, Fritsman? Ja, ek het vergeet, Peer is in die booth vandag. Dit is die eerste show wat Peer vandag vir ons record. So as al enige technical difficulties is, nou weet julle hoekom. Maar ja, gooi gauw vir ons die video, dan, dat mense net 'n bietjie kan check. Gaan check dan gauw op YouTube, asjeblief. Maar anyway, soos, wie... Okay, maar obviously, wie het jou gehelp met die idee en getuis vir die music video? Ek het self die idee gekry. En toe het ek een van my vriende, Konrad, gevra, wat denk hy hiervan, en ja. Het ons daaraan gebou verder. Dis cool, want ons sal nou die check of ons die music video kan speel, maar dan, want die, dis net weer, ek wil nou net die ding al verduidelik. Okay, maar sê maar, daar is klomp, daar is een paar mense in jou music video, en alles gaan oor soos, goed is wat mense gesê word, en soos, gejudge word, en sulke goed is. So, het allemaal in die story een verskillende, want ek het gesien ook, allemaal het verskillende woorde en goed, so obviously het allemaal een verskillende type story. Ja. Nou weet ek nie of ek kan bietjie praat van die mense wat samen in die music video was nie, of? Ja, ek sal van hulle praat. Ek het vir hulle gevra om vir my 15 woorde te stuur wat hulle al as gelabel was. Ja. En dan ook woorde wat hulle self kan beskryf, wat mense nie noodwendig sal weet van hulle nie. Mm. So ons het, ek het 4 mense gekry om saam met my in die music video te wees. Een is Jesse Lee Botha. Hy is 'n parapleeg. Ja. En mense het altyd gedink, hy gaan nie vir homself goed kan doen nie en al sulke goed, maar hy het nou onlangs derde gekom in Suid-Afrika in Disabled
bodybuilding. Ja, dat is bad, want hij is fucking fris. Ja, nee, ik heb het gezien. Ik heb eerst gedacht, ik kijk naar mezelf, maar het is nog... Nee, hij is moergoed gebouwd. Hij is prachtig. Ja. En dan het ons voor Fifi, wat gebody shame was. En gesê, sy is te vet om mooi te wees en sulke goed. Maar sy is absoluut beautiful. Dan het ek een meisie wat in een abusive huwelik was, wat daar uitgekom het. En die man is nog steeds bezig om voor te vertel wat een slechte maas hy is en al sulke goed. Maar ek meen, sulke goed, jy moet weet, dit is nie al wat jy is nie. En dan het ons aan een oukie gehad wat sukkel met depression en anxiety. Well, okay. En dan vir mense wat nou nie weet nie, wat was jou... Ek het borskanker gehad. Maar soos, wat het mense dan, wat het jy ooit gevoel, hoe het mense jou gejudge, as ek mag vraag, as het jou nie plan om oor te praat nie, maar soos, wat het mense redig vir soos goed gesê en sulke goed is? Ek was in 'n kort verhouding wat die ou vir my gesê het, ek is sexually unattractive, en dan goed soos, jy het nie borste nie, voordat, jy gaan nie borste heen nie. Ek het in myself baie gevoel, ek gaan nie weer in 'n verhouding kan wees wat iemand my skaars gaan aanvaar oor my borst nie. Ja, fok. Dis sulke tipe goed wat my... Ja, dit is... En dis weer, want ek is nou nie 'n vrou nie, so obviously ek sal nie weet nie, maar ek dink, dit is seker maar, mentally is dit 'n groot ding as jou borste, cinema, nie meer daar is nie. Ja. Soos... En vandag sy tyd, of ek weet nie of het radig so is, in my kop denk ek nou maar so, maar ek denk het sal dat voel of jy baie nie meer vrouwelik is nie, as ek het recht sê. Jy, soos dier die hele proces wat ek laas jaar gegaan het om my haare te verloor, my eyebrows, en jy tel gewig op met die chemo en die kortison, en dan om nog jou borse te verloor, dit vat jou hele femininity weg. Ja, yes, dit moet erg wees. Ja, so dit sikkel om weer op te bou. Ek het reconstruction gekry, ek was... een van die gelukkige vrouwens wat nie so erg gesny was soos ander vrouwens. Ja. Maar ja, dit vat het heeltemal weg. Ja, dis erg, want eindelijk, ek wil eerst die verlasing gehad, maar dit pas half nou, en soos, hoe het jy gedeel met alles, soos mental health gewys, soos hoe the fuck, want dit moes, en ek meen, terwyl jy dit gehad het en deur alles gegaan het, was dit nog die fucking pandemic ook, so alles is 'n freak show. Ja. Niemand, want ek onthou toe ons laas gepraat het, ek dink jy het gesê, as jy hospitaal in goed toe gaan, kon jou manie saam met jou gegaan het of iets, soos jy mis alleen na lê. Is alleen. Soos, dis erg. En soos ek sê, dan is daar nog hele pandemic en goed as ook, en soos, het jy mense, soos met sielkundiges gaan praat en goed as, tenminste, of? Ja, ek het, die dag wat ek gediagnose was, het my dokters vir my dadelik iemand gekry om mee te gaan praat. En ek het daar derentijds gesien, ek was dit bietjie lang terugbouw, moet sê. Ja. Dis 'n goeie teken. Ja. En ek het geskryf. Ek het oor alles wat my plaag geskryf. Ek het nie net geblog oor wat met my gebeur nie. Ek het poems geskryf. En toe nou by die musiek begin skryf. Filerike. Ja, so, at least is dit jou bekeel. Want dit is net weird. Want van iemand vandag voor die tyd, toe draai ek nou dink hoe ek jou kan vraag wat die goed is. Maar dit is moeilik, want obviously, ek het nie een fucking clue waar jy gegaan het nie het goed is. En ek weet nie, dit is lekker om te sien, jy doen weer goed, want soos laas het het obviously bietjie harder gegaan en goeders, maar... Ja, wel, laas het ek nie zorg gehad, nee, ek het soos jy... Ja, ons altyd was pankoppig gewees. Maar soos, hoe lang, het jy nou die haare toe, wanneer kon jy die haare toe ooit weer begin groei en goeders? So, dit het so, sê, ek het twee verskillende chemo's gekry, die een het my haare laat uitval, en dan die ander een het my eyebrows en my lashes laat uitval. Maar met die tweede een het my haare begin teruggroei. Maar het was nie regte haare nie, het was so baby hair. O ja. So toe het begin teruggroei, maar dit het ek seker 2 maande na chemo wat het soos regte haare begin teruggroei het. Tja. Want jou haare is nou lang, fok, of dis teen my wat het was. Dis ek meen. Want dit is al amper 'n bob, of het is al omtrent 'n bob. Ja, dis basically. Ja. En die haare is dik ook, of het lyk dik. Dit is, maar ek gebruik 'n shampoo ook. O, okay, ek weet nou nie van dit. Dit is, hulle noem het Ellie for Advanced Hair Growth, maar hulle het 'n speciale reeks vir chemo patiënte. O, dit is nogal badass. Is dit daarom nie arm en beense prijs vir die goed nie? Dit is 'n Suid-Afrikaanse product. O, ja. So dit is nogal badass. Ek meen om te dink jou haare groei vinniger en het dikker terug is wat het, nadat het uitgeval het,
sal ek baie geld betaal, maar dit is nie so duur nie. Ja, dit is nogal cool. Nou, het jy nou nog, het jy beplan nie om weer binnenkort studio toe te gaan? Ja, ons het al klaar nog een song record. Oh ja. En dan het ons nog so, ons het al so 7 geskryf, ons moet nog kies wat er wil ons nog record of so, ja. Maar ons is nog bezig in die proces om te skryf ook. Dis cool, en jy het obviously jou eie YouTube channel, is dit net Babette? Dis Babette, ek dink is net Babette, of Babette Labeskagni, ek sê seker nie. Okay. Dank jy, okay, dit is Babette Labeskagni. Het jy die video daar so op, Beer? Okay, nee, is cool, ons kan dit dan insit waar ons nou was. Maar so, gaan jy nou nog music, beplan jy om nog music videos ook te doen? Ja, so ons wil die volgende song wat ons record, of die een wat klaar record is, wil ons oor so 2-3 maande weer shoot. Okay, cool. Ja. Maar gaan jy werk jy weer saam met dieselfde mense in goed ook? Ek behoort weer saam met hulle te werk, ja. Ek was baie happy met hierdie een. Ja, maar dit is cool. Dit is, ek meen, as jy eerst jou team het, dan hoekom wil jy dan skuif? Ek meen, dit, as jy lekker saamwerk en goed is, dan, ek weet nie, dan is mense al vertekend stupid om te skuif. Soos, ek weet nie, ja, en ek wil ook gevraagd, soos, ja, ek sien jou altyd op soos radio shows en oral, jy doen baie interviews en goeders, en dit, is dit soos jou manier om meer awareness te versprei oor die, soos oor borskanker en sulke goeders, wil jy net hê dit met meer, ek weet nie, wat is die woord, normalized, ek weet, daar is nou seker nie die regte woord nie, maar so dat mense meer daar oor kan praat, in plaas van... Ja, dit is een rede, want mense praat nie daar oor nie. Ja. So, dis een rede, en dan ook om vir jonger vrouwens bewus te maak dat hulle dit ook kan kry. Ek het bijvoorbeeld nie geweet, ek kan borskanker kry nie, ek het gedink, ek is te jong vir... Ja, mense dink altyd so. En daar is eintlik baie vrouwens wat dit kry. So, as jy knop voel in jou bors, moet jy gaan. Dis basically al hoekom ek die radio shows doen. Maar kry jy dan, tenminste, goeie feedback en baie feedback ja, met dit? Of? Ek het vanaf ek begin post het oor waardeer ek gaan, denk ek nie, ek het al een lelike comment gekry nie. Dis cool, want die internet kan een fucked up plek ook wees. Ja. So goed, so cool soos wat die internet is, kan het wild ook wees. Ja, daar was een vrou wat gecomment het op die music video, gesê, sy dink is een bietjie gory. Maar dit is ook nie, ek meen, dit is persoonlijke opinie, dit is nie negatieve feedback nie. Ja, jy gaan nooit allemaal kan happy maakie. Ja. Ongelukkig, jy gaan nooit allemaal kan happy maakie. Wat het julle gedoen vir Halloween, weet? Ek weet, hier is nou iets random, maar ek het net ontdek, ek wil jou gevraagd vroeger oor Halloween, maar het julle... Ek het een partijkie gehad, was Snow White, dit was basically dit. Ja, ek het gedink, my haar is nou die rechte lengte vir dit. Ja, ja, ja. So ek het bietjie opgedres, maar niks hektiek gedoen nie. Ja, ons het toch eindelijk veel gedoen nie. Ek het... Met die vorige show wat ons hier kom record het ek bietjie opgedes, toe was ek Stone Cold Steve Austin geweest. Okay, cool. Ja, nee. En ek kon nou nie, obviously, ek het daai oggend klaar gemaak met Night Show, so ek nou nie nog tyd om fucking outfits te gaan soek, en soek ek het nie, dit is te mission. En toe dacht ek, toe google ek nou maar iets met 'n kaalkop, ek kyk nie eindelijk WWE of wat ook al nie, ek het toe ek jonger was, toe dacht ek, ek moet nou iets met 'n kaalkop doen, so het is of The Rock, ek is nie gebouwd as hy nie, en dan Stone Cold, hy is net so fris, maar ek kon daarom iets doen, soos wat bietjie meer soos hy lyk, en sulke goed is. Maar ek onthou, ons het daai tyd ook nog gepraat, toe was jy nogal amped om 'n podcast te begin. Ja. Het jy al ooit weer aan gedink, of nog nie eindelik nie? Ek dink baie aan. Maar hoe kon jy dit nie? Ons sal sien wat gebeur, daar is sprake van so iets, saam met 'n brand, so, dan sal ek het ook vir hulle doen. As dit nie realiseer nie, sal ek definitief my eie ding doen. Ja, dit is nogal cool, want ek meen, jy is in die rechte posiesie om mense te kan help, en ek meen, podcast begin daarom nou bietjie groter raak in Suid-Afrika. Nog steeds nie, ek kan nog baie groei, maar dit is soos, ek dink jy sal een goeie show kan hê, en mense kan help, en soos ek goed doen. Is al baie mense wat self borskanker het, wat jou al gemessies het, en goed is, en gevraagd, hoe om met goed te deal, en... Ja, baie. Maar het jy dan, oké, maar jy kan obviously vir hulle dan advice gee, want jy was al deur, maar soos, dit is seker lekker, dit voel seker, of nie lekker nie, ek bedoel, is lekker dat jy iemand kan try help. Ja, so ek weet, hy het nou nie reg uitgevoel, sorry, ek is jammer. Het is nooit lekker as iemand borskanker kry nie, maar ja, ek het, wat hierdie was vir my, ek sal ook nie lekker nie, maar dit het my laat goed voel, dat een meisie my laas jaar inbox message gestuur op Facebook en gesê, sy het 'n knop in haar bors. En ek meen, 'n knop in jou bors beteken nie altyd het borskanker. Ja. Nie. Dit kan ander goeders ook wees. So ek het volgens sy met dokter toe gaan en toe het sy
agtergekom sy het 'n hoë risiko vir borskanker, maar hulle het volgens sê dit is nie borskanker nie. En sy het besluit om preventative measures te doen en 'n double mastectomy te kry sodat sy nie met borskanker kry nie. En toe hulle die biopsie gedoen het, na die tyd het hulle pre-cancerous cells gekry. Ja. So dit was baie close of sy het deur dieselfde gegaan, maar gelukkig het sy nie. Ja, dis nogal dit is nogal cool. En ek wou jou ook gevra het, want ons het laas ook al gepraat. Het jy gesê jy moet nou kies vir wat se borste jy nou wil insit en goeie. O ja. Hoe was daai hele proses? Sorry, ek weet dit is nou 'n bietjie awkward om dit nou, maar ek weet dit was weird, want jy kyk na die verskillende tipe implants en dan sê jy soms maar wat die een gaan die mooiste lyk like, en wat se size. Ja. Maar ek het my plastic surgeon gesê ek kan kies, want hulle word geleer hoe om die beste size vir jou lyf te kies en dit maak sin. Ja. Maar soos hoe was daai hele proses? Soos was dit heavy seer of so? Dit was 'n groot proses. So ek het die double mastectomy gekry en saam met die operasie het hulle tissue expanders ingesit onder my spiere om my spiere te rek en my vel te rek sonder dat dit seer word. So hulle kan direk die implant insit. Maar baie dokters verkies om eers die tissue expanders in te sit. So jy het twee ports onder jou arms wat hulle dan saline insit elke week of elke tweede week. Saline water. Dit sit water in. Hulle spuit dit in en dan groei die implant. So hy expand en dan rek hy jou spiere. En so dit begin kleiner en dan maak hulle dit groter. Ja. En dan loop jy nou eers so nadat jy nou die size gekry het wat jy wil wees. Dan loop jy nou so vir so 2 of 3 maande dat dit net so settle en dan haal hulle dit uit en sit vir implants in. Ja, okay, so hulle sit eers die ek weet nie wat dit is nie. Sê maar dis hulle noem dit 'n tissue expander. Okay, so dit is eers om net alles gereg te kry en reg te kry vir die implant. Ja. En dan na dit dan is dit 'n groot proses om daai ding weer uit te haal. Of die expander of dit is nie so groot 'n proses soos die eerste operasie nie. Ek dink die eerste operasie het 6 ure gevat. Okay, maar dit was soos die afval. Dit was die afval en uithaal tipe proses. Hierdie het hulle het oopgesny en hom uitgehaal en 'n implant ingesit. Maar ek het ook, ek weet nie of is dit 'n vreeslike pro nie, maar hulle doen bietjie liposuction en dan verwerk hulle die vet en spuit dit ook in dat hy meer natuurlik en sag lyk. O, okay. Want in my kop, sorry, want 'n mens ken dit nie. Jy sien nou soos op Dr. 90210 en al die ET of die E-channel se goeders, dan is dit maar net, jy sien gewoonlik net die boob of ek weet nie wat. Die implant, ja. Dan sien jy dit net daar lê en dan, ek meen, as jy nie weet nie, dan dink jy maar dis al wat dit is. Ja, so, en so hy het op die size en alles besluit en goeders. Ja, hy het eintlik 2 sizes in teater ingevat. En ek het na die tyd gehoor hy die een ingesit, my opgelig om te kyk hoe dit lyk, laat sak die ander een ingesit, opgelig om te kyk hoe dit lyk en toe die een gekies wat hy gedink het lyk die beste. Ja, sien. Dis mal. Sorry, ek weet dis nie weer eintlik om oor te praat nie, nê. Nee. Ja, want dis net so obviously dis deel van dit, so mense kan maar smaak vra. Ja. En my ander ding wat ek ook wil vra is soos uit hierdie hele storie wat nou gebeur het met jou met borskanker en goeters. Wat hulle sê mos altyd daar's alles gebeur en dan is daar 'n silver lining in die einde van die dag. Soos as jy hierdie hele proses waartoe jy was en alles wat gebeur het en goeie, is daar iets positief volgens jou wat daar uitgekom het? Ek dink voor dit het ek nie geweet wat ek met my lewe wil doen nie, waartoe ek wil gaan nie en na dit het ek 'n bietjie meer van 'n idee gehad. Ja. Dit ek sê nou net of iemand dit voel amper of soos 'n purpose. Ja. Want dis wat ek gedink het, want mense sien jou altyd soos jy is besig en die interviews en alles en maar dit is cool want dit is ek nie dat mense altyd oplet daarna nie, maar mense sien nie ander mense dit eintlik doen en goed nie. Ek het nooit nie, maar toe ek nou betrokke raak daarmee, het ek meer en meer mense gesien wat dit doen. Ek dink is ook it's obviously die kringe waarin ek beweeg. Ja, dis ook weer waar. Man, ja, daar is vrouens wat post daaroor, maar dit is op my min. Mense verkies om nie daaroor te praat nie. Ja, soos wat as jy kan sê soos een van die goed wat half taboe is of wat ook. Okay, maar dis seker maar wat ons nou net gesê het, soos mense moet net meer praat daaroor. Ja. So, antwoord ek eintlik my eie fokke vraag. Dit is 'n vertraagde vraag, maar ek het gedog soos ek weet nie, soos as jy nou vir
al die vrouwens en die jonger girls en goed een message kan geven? Soos wat zou jij voor hulle sê met hulle doen? En as, of soos net... Want ek weet, kom ek gebruik mans as een voorbeeld. Soos ons is fucked up. Ons is vertraag. En dan die ding is, as ons nou soos... wat is die rechte woord? Ek kan nie dit raak. Vir testicular cancer ja. En soke goed. Want ek sal verkeerde woorde gebruik het, dus maar ek eerst bedank. Maar soos, as ons wil praat daaroor, ons is baie vertraag. Ons sal nie net sê, hoorie, ek sal nie sê nou maar na iemand toe gaan, na een ander ou toe, en sê, hoorie, het jy ook iets daar, of wat ook al? Want ons, soos ons vertraag. Ons wil nie vulnerable klink voor die ander ouens nie. En soos dit, en soos colon goed is, want ek weet, baie mense wil nie eens gaan vir colon exams en goed nie, want dis ons nou vinger op en sulke goed is, maar ek meen, jy moet ek nou maar doen. En in vandagse tyd, ek het nie eens geweet nie, soos toe ek gegaan het vir myne, hulle doen het eers van met die scan ding. Oh. Ja, ek het nie eens geweet nie. Ek toch, ek, die heel dag dreid ek dit en ek maak seker, ek het getrim, alles en... ek joke, man, maar een mens is nervous, want jy weet nie wat om te verwag nie. En jy is obviously nie in beheer van die situasie nie. Dis ongemakkelijk. Dis jou life. Dis mense wat kyk wat gaan aan met jou. Dit is weird. En eindelijk hoef het nie te wees nie, want ek meen, jy moet dit doen om te verhoed dat daar iets gebeur. Ja. As jy nie gaan nie, dan fucking gaan daar, die kans dat daar iets gaan gebeur, dan is baie beter. Ja, ek meen, en jy gaan en jy dink, oh, dit is ongemakkelijk, jy moet nou sê nou maar topless daar staan voor die mense. Ja. Hulle doen dit die hele dag. Ja. Hulle is gewoond aan allemaal slijven. Ja, dit is so. Soos, jy denk, hulle gaan nou hierdie ook in mul sien, of wat ook al, wie nou waar hulle nie is. Soos, en dan, ja, dit sê het ook. En soos, ek weet nie, maar ek dink het is besig om meer genormaliseer te word. Ek dink so, dat definitief borskanker. Ek weet van een paar mans wat, of een of twee mans wat post oor testicular cancer ook. Mm. Wat het ook probeer, dat mans sal oor moet begin praat. Ek het eindig een van die type ouwens ook op my podcast kry. En ek meen, majority van my luisteraars is meer mans. En soos ek nou net gesê het, ons is vertraag, ons praat nie oor sulke goed nie. Maar eindelijk, dit is niks om oor skaam te wees nie. Dit is diezelfde soos, dit is wat ek like ook deesdaan, soos met, en ons het vroeger so gepraat, bykie oor, soos mental health en anxiety en al die goeders. Soos dit is cool dat dit nou bykie meer ook op die tafel is. Want ek sukkel al fucking ek is al oud, dis 13 jaar, wat ek soos met anxiety en depression en sulke goeie sukkel, maar daai tyd, kon ek nie met enig iemand praat, want alles is, man, die is mal in jou kop. Jy stress net bykie. Ja, ja, dis seker maar net bykie stress, dan is ek soos, ja, ek dink ek gaan dood, my gezicht is lam, ek weet nie waarom, pas uit, maar fucking, maar soos dit voel al, nou weet ek nie of het die internet is nie, of het net mense is wat meer daarover praat nie. Dit, ek dink is een combinatie. Die mense, ek dink mense voel bykie meer gemakkelijk, omdat hulle achterkom, daar is ander mense wat ook daarmee sukkel. Ja, dit kan ook wees, want nou, ek weet, daai tyd het echt nog ek sê enigste drol wat met dit sukkel, en mense denk ek is mal. Want my een vriend, nee, ek sê altijd, ek dink is die blinde Sambok wat my getref het. My een, hy was toe my beste vriend geweest. Hy het het ook gekry. En jy verstaan het nie, as jy dit nie dier het gaan nie, en hy het ook heavy panic attacks en goed gekry. Toen dacht ek altijd soos, bro, wat gaan aan met jou? Soos, dan sê soos, hy gaan nou uitpas, of wat ook al, nie dat hy gaan nie, maar in jou kop, dink jy gaan. En, toe ek het begin kry, toe sê ek soos, ey, dit is precies waar hy gegaan, en ek was een asshole. En soedra iemand nou vir my sê, hulle sikkel met anxiety of iets, dan sal ek met hulle chat, want ek meen, ek het dit al vir hoe lang, nie dat jy eindelijk veel kan sê nie, maar dit is net lekker, as jy daarmee sikkel om te weet, iemand anders sikkel ook al mee. Ja. Ek weet nie, dit is my... Ek sikkel ook met anxiety, en voor my, ek dink het was my derde chemo, die dag voor die tyd, begin ek net opgooi. Nou is ek soos, ek is siek, ek kan nie gaan vir chemo nie, ja. Wat gaan gebeur? En toe ek my chemo sister bel, toe sy soos, nee, kom met, kryf jou anxiety met. Ek soos, ek is nie anxious nie. Ja. Soos, jy gooi op, dit is anxiety. Oos, jy het nou eerst onlangs begin kry. Ja. Jassie, so dis is letterlijk, sê maar 2 jaar, of 1.5 jaar. Ek het bykie meer het gesukkel voor die tyd, maar het was nie, ek het nie panic attacks gekry, ja. Of sukkel goed nie. Ja, dis is weer, want toe ons nou nie praat, toch ek het al ruk. Nee, dit het eerst laas jaar met alles begin. En nou is het, kry het nog steeds? Beter, is het? Baie beter, ja. Kry het nog steeds, soos, voel, want ek het gelukkig nooit, soos die naarwoord gekry nie. Want ek weet dit, baie mense kry dit ook. Ek het daarom nog nooit naarwoord gekry. Ek dink het, ek gaan nou dood.
ek imagine myself, my vingers raak lam, en dan dink ek, okay, nee, hier kom 'n strook, of my hart klop te vinnig, en ek, oh, fuck, hier dan klop te hard, hier gaat ek nou pek, my hart smerk te hard. Dit is vertraag, dit is stupid. Of nie, eintlik nie. Stupid nie. Maar, it happens. Ja, en toe ek hierdie goed begin kry, toe begin ek soos half depressie ook kry, want ek is soos, hoekom the fuck, hoekom, allemaal kan, want toe op een stuk, kon ek is alleen, okay, hierdie raak nou soos een sielkundige sessie hier, maar dit is goed, fok. En toe kon ek eers in my kar alleen gery het nie, want ek het gedog, ek gaan uitpas achter die wiel in 'n boom vasry, dan is ek kok in kapoet. En toe, daai het seker vir 'n jaar en 'n half aangegaan. Soos en toe het ons nog heavy shows en goed gespeel met die bands en goed, en dan, fok, ek kon nie alleen in my kar ry nie, mense moet saam met my ry, en dan soos ek ry, dan sweet my palms, en ek grip hy fokken stuurwiel, want dit is maar net so. So, ek weet nie eindig wat my fokken punt was nou nie, maar soos, wat gebeur met jou as jy soos anxiety daar krijg? Ek raak depressed, want ek overthink alles. Ja. Yeah. So ek raak nervous oor, verskriklik nervous oor goed, en ek sal vir my situasies in my kop opmaak wat nie erg bestaan nie, en ek gooi op. Dis weird, want ek het gelukkig, of nie weird nie, ek bedoel, soos, ek het gelukkig nie die opgooi nie, want daai ek haat opgooi. Ja, nee, dis nie lekker nie. Yes, dis nie lekker nie, en dan, soos die volgende dag, en so, en jou tanden so, so, wat noem jy dit, of ek weet nie, maar jy kan soos, het voel soos sier op jou tanden, en die volgende dag, en dan, is jou... Borsel jy dit nie nadat jy opgegooi het nie? Ja, ek borsel so een keer in week. Nee, even al borsel jy, dan werk het nie. Dan soos, partyker dan, hierso in jou krop, of wat, noem jy die deel? Ja, ek weet nie. Van opgooi, want die druk moet so, en fucking are baars en goed is, en dan... Oké, okay, Josien, ek gooi nie so op nie, daar is extreem. O, oké. Okay. So jy sê te vinnig, en dan sê, nee, want ek laat looi, as ek gooi, dan gooi ek wel. So, maar ja, en met die depressie en goed is, gaan dit ook daarin beter? Ja, baie. Dit is cool. Het jy ook maar jou pille en goed wat jy drink? En... Ja, ek verkies soos hubbel type goed, so ek gaan nie, ek het nie antidepressante of sulke goed nie, so as ek voel, ok, raak ek depressed, dan drink ek soos hubbel type mood stabilizer. En werk al goed? Want ek is altyd bang vir dit, want ek dink, want pille is nou dier scientist gemaakt en goed so. Maar dit is net vertraag, ek wil dit net try, want my sister, sy kry ook anxiety en goed, sy gebruik weer meer soos hierdie, daar is een of ander goed wat die onder jou tong sit ook en... Rescue seker? Ek weet nie. Ek weet nie, ek dink is amper soos dit, maar... Ja, dit is... Ek kry my goed by homeopaat, so dit is sterker hubbel goed, ja. Ja, nee, so jy kan op my trip op baie goed doen. Maar Babette, ek wil net sê, dankie dat jy kom join het vandag, dit is radig cool. Jy is die shit en doen jou ding, en doen, hou aan wat jy doen. En voor ons afstaan, waar kan mense jou kry en... Op Facebook en Instagram. Ek sal sê, search maar net Babette Labuschagne. Ja. En dan van daar af gaan gooi op follow en goed is. En ek hoop julle die episode enjoy. Hier is nou bykie anders as van wat ek gewoonlik doen. Maar ja, ek dink het was lekker geweest. Het was cool. Maar dankie weer eens. En ons sal weer hopelijk weer een of ander tyd. Ek kan ons een podcast doen. Is recht. Ja, dankie.